Everest 12. Success built in a journey well spent. Dis vanoggend weer my voorreg om met Thys van Self van Everest Wealth Management oor finansies te gesels. Thys, hartlik welkom. Môre Elsa, lekker om hier te wees. Thys, as ons terugkyk oor die finansiële gebeure wat die afgelope kwartaal plaasgevind het, wat het vir jou uitgestaan? Weet jy Elsa, is eintlik interessant, want die laaste 3 jaar het daar regtig niks regtig gebeur op die JSE nie, maar in die laaste kwartaal het 3 jaar gebeur in 1 kwartaal. Jy weet, as ek het so kan stel. So ons het gesien die JSE groei in die laaste kwartaal met so ongeveer op 'n average van so 12,8%, maar die lekker deel daarvan was dat dit was nie alle aandele wat daardeur gegroei het nie, maar dit was meer jou resources, dit was meer jou mynbou tegnologie ensovoorts. So jou ander aandele trek nog steeds swaar. So is uitgesonderde aandele wat regtig waar goed gedoen het wat ons JSE gedruk het waar hy is vandag. So dit is nogal 'n waarskuwing daar om te dink, ja, as ons byvoorbeeld nie die mynbouwese gehad het wat ons gehad het in ons ekonomie nie, jy weet waar sou ons gestaan het vandag? Jy weet dan sou die JSE maar min of meer in die markte presies dieselfde gelyk het soos wat die laaste, kom ons sê net maar 3 jaar of 5 jaar lyk. As ons ook gaan kyk, is 'n bietjie uitsonder na goud. Goud het gestabiliseer van so tussen $1,900 tot omtrent $1,700, so 7% verlies daarso. Maar ek vermoed ek min of meer daar rondspook vir die volgende kwartaal ook. As ons gaan kyk na Brent 3 olie wat uitgeskiet het, absoluut, jy weet, hy het omtrent gegroei met 25%. As ons kyk na platinum het in Februarie goeie ran gehad van so $1,030 na so $1,300 toe, maar hy is weer terug min of meer op die spasie waar hy is, so $1,100. So maar weer eens, platinum is 'n geleentheids ETF waarna ou ook kan gaan kyk, veral nou met hernubare energie, want om die draai is voertuie wat elektroniese het ook baie van daai stowwe wat ook daarin val. So ou kan ook daar kyk ook vir die langtermyn. So ou ook gaan kyk, jy weet, jou Nasdaq het gesluit op so 2,5% vir die kwartaal, S&P 500 baie stabiel teen so 6,5% oor die laaste kwartaal. So all in all, algeheel was 'n baie goeie groei gewees vir die laaste eerste of dan maar die eerste kwartaal. Ek dink ja, Suid-Afrika ook, die Suid-Afrikaanse Reservebank het ook selfs baie tevrede met die eerste kwartaal se groei ekonomies gewys, maar ek dink ja, Suid-Afrikaners moet nie gefluis wees nie. Ek dink ja, dis 'n ding wat homself net herstel outomaties, jy weet, maar kan ons osself weer vind, jy weet, waar ons 5 tot 10 jaar terug was. Dit is nog 'n paadjie wat ons gaan moet stap. Thys, met dit in gedagte, wat is jou voorspelling of vooruitskatting rakende die tweede kwartaal? Weet jy Elsa, ek ry na toe vanoggend, ek dink myself is amper soos 'n warrelwind wat uit die woestyn uitkom en 'n skip 360 draai in die Suezkanaal, jy weet, so jy weet nooit wat gaan gebeur nie. Maar ons gaan nie daarop enigszins fokus nie. Ons is positief vir die tweede kwartaal. Ek dink dat die laaste 30 dae ook op die lokale markte het ons sien die markte stabiliseer omtrent met 1,05%. So ons sien juist daai stabilisering van markte. Ons sien dit ook wêreldwyd. Ons sien dit op die Amerikaanse markte, ons sien dit op die Europese markte. So met ander woorde, as ons gaan kyk, jy weet, die tweede kwartaal, dink dit gaan baie stadiger wees as hierdie eerste kwartaal. So dan kyk jy dollar gaan omtrent so tussen R14.90 spook tot R15.90 in daai omgewing. Olie gaan min of meer bly waar hy huidiglik is. Aangesien die Suezkanaal is nou weer oop, so glo nie daar gaan te veel skuwe wees nie. Maar ek dink ja, waarna beleggers moet kyk, jy weet, is maar momentum aandele. Jy weet, so as ou gaan kyk na daai Wuma aandele, 'n aandeel wat klaar momentum toon. So lae PE ratios, goeie prys teenoor die aandeel ensovoorts. Maar kliënte moet ook maar kyk om uit industrie heel te bly, om uit finansieel te bly en maar nog steeds gaan kyk na kommoditeitsaandele en natuurlik tech aandele. En maar die belangrikste deel is kliënte sal moet regtig waar diversifiseer, nie in sulke mate soos in die verlede. Jy weet om 4 of 5 bateklasse te kies nie, want nie alle bateklasse op hierdie stadium presteer nie. So weer eens, jy daai kundigheid nodig. Everest Wealth is daar buite vir kliënte, jy weet, om daai kundige portefeulje saam met jou te kan bou. Jy weet, en want daar is absolute geleentheidsaandele nog steeds in die mark, lokaal en natuurlik internasionaal. Altyd baie dankie vir jou insig en dankie dat jy daar vir ons. So jy kan gerus met hulle kontak maak deur die woord belê te SMS na 45906. Onthou SMS se kos R2 en BSNV se geld. Everest 12. Success built in a journey well spent.